Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom saam met ons hier by ons oordenking tyd saam. Jy weet het nou al, ons is in die boek Spreuke en ons soek wysheid vir hierdie lewe. Kyk hierdie mooi beginsel vandag, Spreuke 20:23 wat sê, die Here het 'n afskie van gewigte wat nou sis en dan so is. 'N skaal wat nie reg weeg nie, is vir hom nie goed nie. Jy vra dalk wat het 'n skaal en gewigte wat verskil? Daar staan 1 kg op, maar hy's eintlik 500 gram of wat ook al. Wat het dit te doen met my verhouding met die Here en om God regtig te ken? Ek dink die beginsel waarvan Spreuke hier praat, is iets van daai jy leef 'n valse oneerlike lewe. Jy leef van die buitenkant een ding, terwyl jy aan die binnenkant iets anderster is. 'N skaal wat nie akkuraat is nie, 'n mens wat nie eerlik is. Nie net eerlik oor rand en sent, eerlik met jouself, eerlik met die lewe is. As jy nie akkuraat en eerlik is oor wie jy is, waar jy is, hoe dit met jou gaan nie, hy sê God hou nie daarvan nie. As jy eerlik is in die klein dinge, as jy eerlik in groot dinge, as jy 'n eerlike beginsel het. En kom ons wees eerlik. Ons het begin maklik jok. Ons het ou wit leentjies sommer net vertel. Ons het sommer net maklik geraak met klein skaalse oneerlikheid. En die effek daarvan is, dit word al hoe groter en groter en groter. So iets net vandag weer terugkeer na hierdie waarde toe. Van die Here hou van die akkuraatheid, die eerlikheid, die opregtheid. Om genuine te leef. So iets van dit in ons gebedslewe. Here, ek wil met U praat. Dis hoe dit met my gaan. Dis wie ek is. Dis waar ek is in my lewe. Iets van eerlikheid. 'N eerlike skaal waarmee jy jouself en die lewe meet. Kom ons bid nou dat daar 'n terugkeer in my hart is na opregtheid en eerlikheid en ook eerlikheid tussen my en God. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie praktiese skrif. Van U kan nie werk en lewe met 'n skaal wat onakkuraat is nie. En so weet ons almal, jou besigheid, jou enigiets, niks kan werk as die skaal onakkuraat is nie. En so kan ek en U nie 'n verhouding hê as my hart onakkuraat is nie. As ek nie eerlik is met wie ek is, waar ek is, my sonde is, my gewete is nie. Daarom bid ons dit. Help ons daarmee, Here. Dankie vir die genade. Maak my vandag 'n meer eerlike, opregte mens. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.